Ek wil graag vandag so 'n bietjie met julle gedeel oor die drie eenheid. Nou daar is al baie daaroor gesê en ek dink die rede waarom ek vanmôre tyd wil spandeer hieraan is juist die feit dat die duiwel baie subtiel is om die godheid van die Here Jesus en die godheid van die Heilige Gees aan te val. Omdat daar skade gedoen word aan die verlossing. En die feit dat die Heilige Gees die een is wat die mens wat Jesus se offer aanneem, deur die Heilige Gees verseël word om nie verlore te gaan. En dit dan deur hom af te breek in sy godheid, hom minderwaardig te maak, sodat hy nie die funksie kan vervul om die mens te verseël, sodat jy, as jy Jesus aanneem en God jou sy kind maak en die Heilige Gees die werk doen van die ewige lewe op grond van die bloed van Jesus en sy godheid aangetast word, dat dit die werk van die verlossing van die kruis en van die Heilige Gees minderwaardig maak. En daarom wil ek so 'n bietjie tyd spandeer en probeer om vanuit 'n ander oogpunt. Daar word baie keer die voorbeeld gebruik van die drie eenheid om water met stoom en lopende water en ys te vergelyk en die eier met die dop en die geel en die wit. Maar dit kan ook verwarring bring. En daarom wil ek probeer om vanuit 'n ander rigting en 'n ander hoek hierdie met jou te probeer deel sodat jy dit kan verstaan. Hoopelik dit vir jou tot seën kan wees. En wil ons kyk na die plek en die verantwoordelikheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees ten opsigte van die goddelike drie-eenheid. Nou inleidend die volgende. Wanneer ons aan die lering van die drie-eenheid kyk, is daar vandag, soos ek nou alreeds gesê het, meer en meer teenkanting en verwerping van hierdie leer van die drie eenheid. Behalwe dat die moderne mens al hoe meer verlei word deur Satan om alles van God te betwyfel, soos die einde naderkom, is dit nie vreemd dat sy fokus in die einde van die dag so intens is, dat mense die werk van die Heilige Gees en die volmaakte werk van die kruis sal misverstaan en sodoende dit nie aanneem nie en probeer om met hulle eie werke en hulle wetsonderhouding en goeie lewens en kerklike agtergrond en al daai dinge probeer om in die hemel te kom. Reg aan die begin van die skepping het Satan probeer om God se gebod wat hy gemaak het ten opsigte van die boom van kennis van goed en kwaad, dat Adam en Eva daarvan nie mag eet nie, en sou hulle daarvan eet, hulle sekerlik sou sterwe, om dit in twyfel te trek, God 'n leenaar te maak en so die mens in gehoorsaamheid aan God te laat wegdraai en hy sy eie keuse en sy eie reg uitoefen om God dan nie te gehoorsaam en na die leen van die duiwel te luister. Die ontkenning van die godheid en die drie eenheid is 'n poging om die egtheid van die offer af te water en die mens los te maak van eenvoudige geloof in dit wat die Bybel sê. Nou die fokus sal ons mee begin by die plek van die Heilige Gees in die drie eenheid. Aangesien die Heilige Gees gewoonlik bloot as net 'n krag en 'n invloed gereken word en nie as God nie. Hy word die Gees van God genoem, dat dit die Gees van God is, maar nooit dat hy God is wat die posisie vervul of die plek vervul
om in die onsigbare in die lewe van die mens te werk. Ons sal dan poog voorts om voort te gaan en kyk na die Vader en die Seun deur hulle plek binne die begrip van die drie eenheid te verduidelik op 'n ander manier wat ek dink ons nie altyd al gehoor het nie. Om die onderskeid te tref, moet ons kyk na elkeen van die persone se manier hoe hy homself aan die mens openbaar en ook wie elkeen is. Dis baie belangrik. Indien die verduideliking, soos ek in die begin gesê het, begin met die tipes waarvan ons gewoond is, mag dit tot verdere misverstande lei, aangesien as ons die voorbeeld van die eier of water of lig gebruik, dan mag dit klink asof dit drie verskillende wesens is. Alhoewel hy onderskeibaar Vader, Seun en Heilige Gees is, kan dit lyk asof dit dan fokus eerder op dat dit nie net noodwendig drie persone is een in een God nie, maar dat dit drie aparte gode is. Nou, jy ken die vergelyking van die eier geel, die eier wit en die dop, wat elkeen onderskeibaar is, maar wat nie skeibaar kan wees om dit 'n eier te noem nie. Dieselfde met water, water in sy vloeibare vorm, water in sy ysvorm en water in sy gevriesde vorm. En so ook lig, as lig dan is wat lig gee, lig wat energie gee en lig wat krag het soos laserlig wat kan sny, is dit tipes wat gebruik word maar wat ook baie keer tot verdere misverstande kan lei. Daarom wil ek poog om op 'n ander manier probeer prakties uit die skrif uit met jou te wil deel. Ons kyk eers net na 'n skema voorstelling van die drie eenheid om dit prakties dalk net te probeer verduidelik. Nou die skema voorstelling is as volg. As ons drie vingers so regop ophou, dan verduidelik dit die goddelike drie eenheid as drie persone gelyk, maar onderskei in wie hulle is. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees. God die Vader, God die Seun, Heilige Gees, God die Heilige Gees. Hulle is gelyk, maar hulle word onderskei in wie hulle is. Sou ons vingers horisontaal draai, dan verduidelik dit 'n ander dimensie, dat die drie eenheid onderskeibaar is in wat hulle doen, in autoriteit, in werking en in verantwoordelikheid, en daar verskil hulle. Die vingers vertikaal sê wie hulle is in gelykheid, die vingers horisontaal sê wat hulle doen. En dit bring die onderskeid dat hulle van mekaar verskil. Kom ons begin met die Heilige Gees, soos wat Jesus dit met ons in die woord deel. In Matteus 12 vers 31 sê die Here Jesus dat lastering teen die Heilige Gees die mens nie vergewe sal word nie. En vers 32 sê dat elkeen wat 'n woord teen die Seun van die mens sou spreek, daardie lastering of die woord teen hom die mens vergewe sal word. Nou jy moet onderskei baie vinnig ook dat hy praat van die Heilige Gees en dan van die Seun, Jesus die tweede persoon in die goddelike deelheid, maar hom as Seun van die mens in sy persoonlikheidsodanigheid as mens gekom het om in die plek van die vervalle mens op die aarde te sterf. Maar, belangrik dat die sonde deur die Heilige Gees die mens nie vergewe word nie,
maar die woord wat in die seun van die mens gespreek word, die mens wel vergewe sal word. Nou die vraag is eers, wie is die seun van die mens? Nou die seun van die mens, gaan ek vir jou twee voorbeelde noem, is baie duidelik deur Jesus self, en hy noem homself so. Ook Daniël in die Ou Testament praat van die seun van die mens wat verwys na deur Jesus Christus, die Messias. In Lukas 19 vers 10 lees ek, hy sê van die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verloor is. Jesus sê van homself dat hy die seun van die mens is wat gekom het om te soek en te red. Dis waarom hy na die aarde gekom het. In Markus 10 vers 45 sien ons ook dat Jesus vir homself sê, want die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie. Hy het nie gekom om as koning gedien te word nie, maar hy het gekom om te dien, deur sy lewe te gee as 'n losprys. So baie duidelik, dat wanneer daar gepraat word in Matteus 12 vers 32 van die woord en die seun van die mens, dan word dit gepraat van die Here Jesus in sy menslike hoedanigheid, toe op die aarde was om in die plek van die sondaar mens te sterf. Nou in vers 21 en vers 31 en 32 is daar twee wesens as teikens van Gods laster. Die een is die seun van die mens Jesus en die ander ene is die Heilige Gees. En nou wil ek hê dat jy mooi moet volg. Lastering teen Jesus in sy menslikheidsvorm op die aarde, sê hy, sal die mens vergewe word. Maar wanneer daar teen die Gees gepraat word, sal dit die mens nie vergewe word. Want die Gees is die een wat die werk van die kruis in die lewe van die mens kom toepas. En as jy dit verwerp, verwerp jy die enigste manier hoe die offer van Jesus 'n lewende werklikheid kan word. Maar jy kan die seun verwerp en hom later weer aanneem of uitstel. En dis jy teen hom spreek en sê dat ek het in Jesus nie nodig. En dit beteken nie dat jy nie weer gered sal kan word. As jy dan later tot bekering kom of tot insig kom en jy hom later sal aanneem, dan is die gawe van dit beskikbaar. En dis baie belangrik die onderskeid. Nou wat sê Jesus dan oor die Heilige Gees? Hy sê daar is 'n Heilige Gees, maar wat meer goddelikheid en gesag het. Dis is die Heilige Gees God, en hy is verhewe in sy werking in die lewe van die mens. Onthou, Jesus praat vir homself as die gestuurde van God. As ons nou Filippense 2 vers 5 hierby intrek, wat Filippense 2 vers 5 sê, hy het nie vasgeklam aan sy godheid nie. Hy het dit, sy godheid nie roof geag om soos 'n roofdier aan sy goddelikheid vasgeklam, maar hy het sy goddelikheid prysgegee vir daardie tyd om mens te word, maar sonder die vlek van die sonde, om in die plek van die sondige mens regverdiglik die straf van die mens se sonde te dra. So dis baie belangrik om dit hier te onderskei. So die Heilige Gees sê Jesus hier in Matteus hoofstuk 12 is verhewe in goddelikheid en in gesag. En dit maak die Heilige Gees uniek en God. In die tweede plek, wat sê Jesus van homself? In Lukas 4 vers 18 lees ons dat Jesus in die sinagoge ingaan en die boek Jesaja vir hom gegee word en hy lees hierdie gedeelte en die gedeelte begin in Jesaja wat hy dan nou lees in Lukas 4 vers 18 en hy sê die Gees van die Here
is op my. So belangrik dat ek hier onderskei, dat hier word gepraat van die gees van die Here wat op Jesus is. Maar ook dieper, dat dit die gees is van God wat op Jesus is. Maar kom ons fokus net op die gees van die Here, sê Jesus, is op hom. Daar's twee persone in vers 18 ter sprake. Jesus en die Heilige Gees. En ek het al gesê, dit kom uit die boek Jesaja uit wat Jesus dan nou lees. En toe hy klaar lees, toe sê hy, hierdie woorde is vandag in julle midde vervul. Belangrik dat die Gees het op hom gekom met die doel dat hy die Gees het my Jesus gesalf. As jy die gedeelte verder lees. Dus Jesus kon homself nie salf nie en het homself nie gesalf nie. En daarom word hy deur die hoër gesag gesalf vir sy aardse bediening. 'N priester of 'n koning of 'n profeet kon homself nie salf nie. En hy moes deur iemand anders gesalf word wat in 'n hoër gesag of posisie was. Lees bietjie in Handelinge 10 vers 38. Maar hou in gedagte wat Jesus sopas gesê het in Lukas 4 vers 18. Waar hy gesê die gees van die Here het my gesalf. In Handelinge 10 vers 38 lees ons, sê Petrus, hy sê hoe God Jesus van Nazareth met die Heilige Gees gesalf het. So met ander woorde, Jesaja sê, en Jesus haal dit aan as hy die boekrol lees in Lukas 4 vers 18, dat die Gees van die Here is wat hom gesalf het, maar in Handelinge 10 sê Petrus, dat is God wat Jesus van Nazareth met die Heilige Gees gesalf het. Maar ander woorde, die Heilige Gees is God, want Lukas sê, dis die Gees van die Here wat op my gekom het, en Handelinge 10 vers 38 sê, dat God het Jesus deur die Heilige Gees gesalf. So daar is Godheid aan die Heilige Gees toegereken. Jesus is deur die Vader gesalf en die instrument wat hy gebruik het, was die Heilige Gees. Die Heilige Gees is dus die aktiewe salwingsmiddel. Maar dat die Heilige Gees ook God is, wat as tipe gebruik word om die salwing, om die werking te doen. Net soos die Vader die saligheid initieer, die Seun dit bewerk, is die Heilige Gees die toepassing. So word die salwing van Jesus deur God ook nou die Heilige Gees gebruik as die toepassing of die aanwender daarvan. In Hebreërs 5 vers 1 tot 5 lees ons dat elke hoëpriester onder die mense is vir die mense aangestel. En is nie 'n self verordening nie. Dit moes deur iemand anders georden gewees het of gesalf gewees het. So die hoëpriester is vir die mens aangestel en hy kon homself nie aanstel nie. Hy moes deur iemand aangestel word. Vers 4 sê niemand neem hierdie eer of hierdie diens as hoëpriester vir homself nie. Van watter diens praat ons hier? Ons praat van die diens van die hoëpriester in die tabernakel wat mee deur Aaron begin is en ook die hoëpriester in die tempel.
van Salomo en ook later en ons leer lees dat Johannes die Doper se vader Sagaria die hoëpriester was. En hy was deur iemand gehoor as hy vanuit die Aarons priesterskap is hy deur Moses gesalf en het hierdie priesterskap dan nou aangehou. En God het vir Moses die autoriteit gegee om die priesters dan te salf. Jy doen nie aansoek om hoëpriester te word nie. Jy word deur God gekies want die Here het gesê vat vir Aaron en hy word as die uit die stam van Levi, die stam van Levi was die priesterstam. Dat hy daaruit deur God eenkant gesit is en uitverkies is om die hoëpriester te word. Aaron is dus die tipe van die Here Jesus Christus wat deur God dan gesalf is deur die Heilige Gees om dan in Lukas 4 dan sy aardse bediening te begin sodat hy as plaasvervanger in die plek van die sondaar mens kon sterf omdat hy God is sonder sondes kon hy die sonde van die mens op hom neem en kon hy sy sondelose lewe vir die mens aanbied omdat die skuld van die sonde deur die offer van Jesus betaal is. Vers 5 sê Christus het homself nie hoëpriester gemaak in Hebreërs hoofstuk 5. Toe Moses vir Aaron gesalf het, het hy olie gebruik wat 'n tipe is of 'n voorstelling is van die werk van die Heilige Gees. En in Handelinge sal jy ook sien dat vuur word as tipe gebruik dat die Heilige Gees in die vorm van vuur op die mense in die bovertrek neergedaal het en hulle vervul is met die Gees. God die Vader het die Heilige Gees gebruik om Jesus te salf vir sy werk op die aarde en ook vir sy werk in die hemel. Beide priesters wat as die priester was wat die lam geslag het, wat eintlik homself geslag het, maar ook in die hemel is hy die hoëpriester wat voorbinding doen voor die troon van God en daarvoor sy kinders instaan. So dis die Heilige Gees as instrument wat God die Vader gebruik het om Jesus in hierdie gesag en autoriteit in te salf sodat hy daardie funksie kan doen. Die salwingskrag was die Gees en die salwingsgesag was God die Vader. Net soos wanneer 'n land gaan oorlog maak sal die gesag die president wees wat die oorlog verklaar deur die kabinet. Maar die mag van die gewapende stryd sal die weermag wees. So, hy sal die krag wees, die weermag, en die president deur die kabinet sal die gesag wees om dan hierdie taak van oorlog te verrig. Die gesag is die Vader wat Jesus self deur die krag van die Heilige Gees. Daar moet iemand meer as Christus gewees het om hom te salf. God die Vader in Jesus se menslike hoedanigheid en ook die Heilige Gees as God in hierdie funksie wat dan nou hierdie funksie moes vervul. Nou kom ons vat die redenasie net 'n entjie verder. In Johannes 13 vers 16 lees ek, hy sê dat die dienskneg is nie groter as sy heer nie. En hy wat gestuur is, is ook nie groter as hy wat hom gestuur het nie. So belangrik, hy sê die dienskneg is nie groter as sy heer nie. En die een wat gestuur is, is nie groter as die een wat hom stuur nie. Belangrik, en ek wil hier met 'n mooi fokus. Die vraag, hy wat gestuur is en die een wat stuur,
Wie het die groter autoriteit? Sekerlik die een wat stuur. Luister net na hierdie vers. Hy sê, dit is die ewige lewe, dat hulle u kan ken, die enigste ware God en Jesus wat u gestuur het. So met ander woorde, met Johannes 13 in gedagte, sê die Here Jesus dat die ewige lewe is die feit dat hulle God die Vader ken as die enigste ware God en Jesus wat u gestuur het. So met ander woorde, dis belangrik dat u hierdie konsep in gedagte hou. Die gevolgtrekking is dan nou, as ons vra, wie het Jesus gestuur? So dis God. So dis het God groter gesag. Ons het nou gesê met die Heilige Gees, met die salwing, was dit die Heilige Gees en die feit dat daar teen die Heilige Gees gesondig word, dat die Heilige Gees die mens nie sal vergewe word nie. Wat die Heilige Gees in die posisie van gesag plaas, bokant die menslikheid van die Here Jesus. Maar ook hier word God dan wat Jesus aan sy menslike hoedanigheid toe gestuur het om te kom sterf. Hy volgens Filippense 2 sy godheid een kant gesit het en mens kom word, alhoewel hy God gebly het. Want ons lees op 'n paar plekke dat hy vooruit geweet het wat die mense dink. Dat hy toe hy sy disippels los oor die see by hulle kon gewees het in 'n oomblik, dat dit belangrik is dat hier gefokus word op dat die godheid van die Heilige Gees, maar ook nou hier omdat die Vader die Seun gestuur het op die godheid van God die Vader as 'n belangrike volgende gevolgtrek. Die vraag is, is hier twee persone betrokke? En belangrik, die Vader wat die Seun stuur. In Johannes 14 vers 26 lees ons maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur. Hy sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. So ander woorde, die Trooster, die Heilige Gees, stuur die Vader soos wat hy die Seun stuur, so in hierdie opsig met die stuur van die Heilige Gees op Pinksterdag word die Heilige Gees, en ek is nou versigtig om dit nou so te sê dat jy nou nie misverstaan nie, dat die Heilige Gees ook deur die Vader gestuur word vir 'n spesifieke werk wat hom onderskei. Maar dat die Heilige Gees deur die Vader gestuur word in die gesag en in die naam van die Here Jesus. So die Vader stuur die Heilige Gees in die naam van die Seun. Kom ons gaan Johannes 15 vers 26. 14 vers 26 sê dat God die Vader sal die Trooster stuur in die naam van Jesus. Kom ons kyk wat sê Johannes 15 vers 26. Maar wanneer die Helper, die Heilige Gees, die Trooster, sou kom, van wie ek na julle sal stuur. Jesus is aan die woord. So ander woorde, in 14 vers 26 sê hy, dat die Heilige Gees deur die Vader gestuur word. Johannes 15 vers 26 sê hy, dat die Heilige Gees deur Jesus gestuur kan word. So die afleiding is dat die Vader God is wat die Heilige Gees stuur, omdat hy stuur die Heilige Gees in die naam van die Seun. Maar in die volgende versie, vers 5 vers 6 nog sê hy dat Jesus God is en dat hy die Heilige Gees stuur. En dat die Heilige Gees dan in die plek van of die een sal wees wat soos Jesus die Trooster is, die Heilige Gees dan ook
die trooster sal wees, of die tweede trooster sal wees. Maar wag, wie stuur nou volgens 15 vers 26 die Heilige Gees? Jesus stuur die Heilige Gees uit die hemel. Maar 14 vers 26 sê, die Vader sal die Heilige Gees stuur. So dis baie belangrik om dit hier by te bly. Ons het reeds in Johannes 13 gesien dat hy wat die diens krijg nie groter as sy Heer is nie, en hy wat gestuur word ook nie so groot as hy wat stuur nie. Dat die een wat stuur groter is as die een wat gestuur word. Beide is groter as die ander in sekere sake, maar hulle bly gelyk. Gelyk in goddelikheid, die drie vingers wat vertikaal wys, maar verskillend in autoriteit en in werkswyse as die vingers horisontaal is. Beide die Vader en die Seun kan die Heilige Gees stuur. Maar nêrens in die Bybel lees ons dat die Gees beide die Vader en die Seun sal stuur of gestuur het nie. So dit maak nou nie dat die Heilige Gees minderwaardig is nie, maar in die funksie is dit nie die werk van die Heilige Gees om te stuur nie, maar hy die gestuurde is. En soos Jesus in sy menslikheid gestuur word deur die Vader, is Jesus ook in sy Godheid daar om die Heilige Gees te kan stuur. Dis baie, baie belangrik. Dis belangrik om hier te sien met dit wat ons nou gesê het, dat die Gees Christus net gerig het toe hy in sy mensheid was. Maar in Jesus se Godheid word hy geen rigting deur die Heilige Gees gegee nie. Maar is die middel waardeur Jesus se genade en verlossing aangeneem kan word aan die mens wat het aanneem, en die Heilige Gees word die middel waardeur die verlossing aan die mens aangebied en verskaf kan gaan word. Die Gees was die een wat gestuur is, ook met die gawe van die tale in Handelinge hoofstuk 2. Nou wat sê ons? Ons onderskei Vader, Seun, Heilige Gees, almal is een God, maar geopenbaar in drie verskillende persone. In 1 Korintiërs 2 vers 9 en 10 lees ek, hy sê, dinge wat nie gesien of gehoor word nie, wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, het het God berei deur die Gees wat het openbaar. En dan sê hy, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. En nou wil ek hê, moet jy mooi luister, want hierdie is 'n ongelooflike, interessante, maar ook belangrike bewys, wat ek dink nie altyd gepraat word nie, maar om hier die deurslag te gee, omdat dit wat die mens nog nooit van gehoor het nie, wat sy hart nie opkom, wat sy oë nie gesien het nie, dit het God deur die Gees aan die mens geopenbaar. Want die Gees ondersoek alle dinge. Hy ondersoek ook die dieptes van God. Die diepste wese van God. En hy weet en hy ondersoek tot in die diepste vorm wie God is en wat hy doen, wat sy werking is. Die woord soek kan verstaan word as hy verduidelik. So as hy praat van soek, kan verstaan word as dat hy dit aan die mens openbaar. So anders die Gees deursoek die diep dinge van God, maar ook dat hy alle dinge ondersoek. Alles van God.
die gees verstaan en sal dit wat hy van God ondersoek en van God weet, sal dit hy dit verduidelik en openbaar aan diegene wat dit wil weet. En dis die verborgenheid waarvan Paulus op verskillende plekke van praat. Daarom, enige wese wat alles van God onderstap verstaan, want die Heilige Gees sê hy hier in 1 Korintiërs 2, ondersoek alle dinge, die dieptes van God. So ander woorde, die enigste wese wat God verstaan, moet ook mos dan God wees. In vers 11 van 1 Korintiërs 2 sê hy, niemand weet die dinge van God nie, behalwe die Gees wat, en hy gaan aan met die gesprek. Die Heilige Gees is net so God, soos God, al het hy verskillende verantwoordelikhede. In Matteus 11 vers 27 lees ek, hy sê, alles is aan my oorgegee deur my Vader, Jesus is aan die woord. En niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader, ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. Klink dit nou nie dieselfde as 1 Korintiërs 2 nie. Die Heilige Gees ondersoek alle dinge, hy ken die dieptes van God en hy openbaar dit aan die wat dit wil hê. Sê Jesus dat alles is my deur die Vader gegee en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. So ander woorde, die Seun word ten volle geken deur die Vader. En die Vader word ten volle geken deur die Seun. Niemand ken die Seun nie behalwe die Vader en niemand ken die Vader nie behalwe die Seun. En elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. Op ander woorde, net soos wat die Heilige Gees alles van God afken, hy dan God is, so is Jesus dan God, omdat hy alles van die Vader ken, en die Vader is God, omdat hy alles van die Seun ken. Wat sê Jesus? Hy ken die Vader, en die Vader ken hom, want is een God. Op dieselfde manier wat die Gees alles van die Vader weet en ewe God is, so is die Seun ook gelyk in Godheid as God die Vader en weer met verskillende werksverantwoordelikhede. Gevolgtrekking. So die Vader stuur die Gees en stuur Jesus om verskillende dinge te doen wat God vir die mensdom wou doen. Hy is die initieerder van alles. Maar die Vader word nooit deur iemand gestuur nie. Die Gees stuur nooit die Seun nie, maar is die krag of die uitvloeisel van die Godheid. Kom ons vat 'n draaitjie en ons kyk so 'n bietjie vir 'n oomblik na die doop van die Here Jesus, wat plaasgevind het in Matteus hoofstuk 3. Jesus kom by Johannes en hy sê vir Johannes, doop my. Johannes sê, maar ek kan nie u doop nie, u moet eintlik my doop. En Jesus sê, ek moet gedoop word, sodat alle geregtigheid vervul word, beteken dat Johannes se doel was om Jesus te openbaar, daarom het hy gedoop. En daarom moes hy nie Jesus doop vir enige ander rede, vir sonde vergifnis of enigiets anderster nie. Maar hy moes doop sodat Jesus bekend gemaak. Dit was die doel van Johannes doop. Hy het opgehou doop daarna. En nadat Jesus gedoop was, vers 16, het hy dadelik uit die water opgeklim. Dit beteken ook nie dat hy onder die water was nie. Dit beteken dat hy in die water gestaan het en uit die wal uitgeklim. Dit beteken dat hy onder die water was. En met eens gaan die hemele vir hom oop.
En hy sien vanuit op die aarde in die water, sien hy die gees van God soos 'n duif kom en op hom neerdaal. Vers 17, daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dis my geliefde seun, in wie ek welbehae het, luister na. So alhoewel ek sien die prentjie, Jesus is in die Jordaanrivier, hy word deur Johannes gedoop. Johannes staan in die water. Hy doop Jesus. Die oomblik toe hy uit die water uit opklim, open die hemel, hy sien die gees van God in die vorm van 'n duif op hom neerdaal en tot by hom kom, en hy hoor 'n stem in die hemel wat sê, dis my geliefde seun. Drie persone teenwoordig in by hierdie geleentheid. Een persoon kan mos nie op drie plekke tegelijk wees. As dit nou net een dat het, as het nou God is en daar is nie onderskeid in hierdie drie persone nie, dan kon Jesus en die Heilige Gees en God mos nou nie op drie verskillende plekke wees nie. En daarom is dit belangrik dat dit die horisontale vingers is. Die verskillende autoriteit en gesag en werke, maar die vertikale vingers is, hulle steeds in God gelyk bly. Die Vader is in die hemel, die Seun in die water van die Jordaanrivier, en die Heilige Gees wat uit die hemel uit neerdaal. Daar's 'n ou dwaling gewees wat sê dat Christus, nie Jesus nie, maar dat Christus homself persoonlik uitdruk as die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en dis vals. Nie volgens Matteus 3 nie. Ons sien een persoon in die lig wat spreek, een daal neer uit die hemel in die vorm van 'n duif, en een klim op uit die water. Die drie eenheid is eintlik een persoon, een God in drie vorme of drie persone. Dis drie afsonderlike individuele persoonlikhede, maar een stof. Die Engelse woord sê one substance. Ook daal die Heilige Gees neer. Jesus klim op, dis twee verskillende rigtings wat van beweeg en die stem in die hemel. Johannes 14 vers 16 kom dieselfde in gedagte, drie persone. Jesus sê, ek gaan na die Vader toe en hy sal nog 'n trooster stuur, die Heilige Gees. So, baie belangrik dat dit ook is, die Vader is in die hemel, Jesus sê, ek gaan na die Vader toe en die Heilige Gees sal na julle toe kom. Weer drie persone, een substance, met drie verskillende autoriteite, werkende en verantwoordelikhede. Jesus was die eerste trooster wat gekom het, maar hy kon nie oral op dieselfde tyd wees nie. Maar die tweede trooster, die Heilige Gees, kan wel, as hy in die Nuwe Testamentiese kerk se hart kom woon, by wedergeboorte, kan God op enige plek oralster dieselfde wees. En daarom sê Jesus, was dit voordeliger vir julle dat ek weggaan, sodat God sy gees kan stuur, wat nie nou nie by julle is nie, maar wat nou in julle is. En dis die onderskeid, in die Ou Testament het die Heilige Gees gekom sporadies en incidenteel gewerk. Hy het oor mense gekom, Besaliel vervul met die bou van die tabernakel, hy het hom onttrek van. Hy het in Saul gekom, Saul gesalf, maar hy het later onttrek. En Saul het later gesterf. En ons lees baie keer, die gees van die Here het Saul verlaat, en 'n bose gees van die Here het in Saul ingegaan. Op ander woorde, dat die Heilige Gees, as die werk verby is, of daar sonde gedoen is, die Heilige Gees sy nabyheid onttrek het. En dat daar 'n ander gees, wat onder die beheer van God is,
maar nie die Heilige Gees van God is nie, dat dit in daardie mens invaar. En dan het hy hom weer onttrek, so wat aan oor die Heilige Gees in die Ou Testament incidenteel en sporadies gewerk. In die Nuwe Testament kom die Heilige Gees op Pinksterdag, hy vervul die stichting van die Nuwe Testamentiese kerk en van daar af kom woon hy in die hart van elke mens wat Jesus aanneem en hy word die sekerheid van die saligheid. As jy Jesus aanneem, die offer aanneem, dat hy in jou plek gesterf het en jy jou sondige lewe gee, die skuld van jou sonde dra en jy hom aanneem en sy lewe ontvang, word die Heilige Gees die lewe van Christus in jou. Die vermoë om in verhouding met God te wees, nie die sondelose lewe nie, maar die lewe wat die verhouding was of is tussen God en Jesus, word nou vir die mens gegee deur sy inwoning dat jy nooit weer verlore kan gaan. Ek hoop dat hierdie vir jou tot voordeel en tot seën en tot waarde kan wees. Dat wanneer jy oor die Heilige Gees en oor Jesus en oor God die Vader praat en mense, want daar is 'n groot tendens vandag van mense wat die Godheid van die Here Jesus ontken, dat hy nie God was nie, maar dat hy eindelijk kom sterf het, maar dat die sterwe eindelijk nie waarde gehad het nie, want jy kan op jou eie manier in die hemel kom deur die Sabbat te onderhou en die wette te onderhou en al die goeders te onderhou. Maar die En dis juis, en ek wil weer afsluit daarmee, dat hierdie aanslag is juis om die Godheid van die Here Jesus, die Godheid van die Heilige Gees af te water, sodat daar 'n aanslag en 'n goedkoop maak van die verlossing kan kom, sodat mense kan dink, maar ek kan op myself in die hemel kom, ek het nie die offer van Jesus nodig, en ek het nie die leiding en die inwoning van die Heilige Gees nodig, om vir God aanvaarbaar te wees. Ek hoop hierdie was vir jou tot seën.